Ek sing graag vir julle liedjie met die naam van Ware Liefde. Ek het 'n liedjie geskryf so rukkie terug vir my dogtertjie. Terwyl ek die song geskryf het, het ek regtig net beleef. En die vraag was eintlik aan die Here: Here, hoe beskryf ek aan mense u liefde? En hy het vir my gesê: my kind, kyk net in jou kind se oë. Hierdie liedjie se naam is Ware Liefde. Ek kyk so diep in my kind se oë. Die liefde maak my so bewoog. Here, kan net voorstel wat die liefde vir my is. Ek streel saggies oor haar handjie. Haar oogies kyk dan deur my siel. Here, sal sy ooit weet wat my liefde vir haar is. Want ware liefde vind ek in die oë van my eie kind. En ware liefde sal ons ewig in die Vaderhart kan vind, want u bring vrede, u gee lewe, Here Jesus, u maak vry, ware liefde, Here gee aan my. Gekruisig voor my Vader Heer, U ken toch jou kind se seer. Dankie Here Jesus, uit U lyding wil ek leer. Verneder en verniel voor almal, Jesus, Seun van God, so groot. Uit liefde leer ek nou my kind om te lewe uit die woord. Want ware liefde vind ek in die woord van my eie kind. En ware liefde sal ons ewig in die Vaderhart kan vind, want die bring vrede, die gee lewe. Here Jesus, U maak vry, ware liefde, Here, gee aan my, gee aan my. Baie dankie. My nuwe album Stuur My is ek baie opgewonde oor, soos enige ander musikant. Maar die rede spesifiek vir hierdie album is weer eens, dis 'n opdrag wat ek gekry het van die Here. Die Here self staan in die woord en het skrifte gekry in Jesaja 6 vers 8: wie sal ek stuur? Wie sal vir ons gaan? Dus dan steek ek my hand op. Ek sê: Here, hier is ek, stuur my. Here, ek wil gehoorsaam wees, want ek besef as jy opdrag van die Here kry en jy is gehoorsaam aan daai opdrag, dan is die beloning regtig sy teenwoordigheid. Johannes 14:21 sê: wie my opdrag het en dit uitvoer, sal my lief hê. Wie my lief het, sal my Vader lief hê. En ek sal hulle ook lief hê. En myself en hulle openbaar. So ja, ek is baie opgewonde oor hierdie album. Hy het 17 snitte op die CD.
En dan is daar nog een verdere 20 muziekvideo's met lyrieke, vir ouwens om juist vir lofprysing aan biddingsdoeleindes. Klein groepen, selgroepen, man- en vrouwenkampen, maak nie saak wat nie. Kleiner gemeentes, as hulle wil lofprysing aan bidding doen, is hier so die wonderlijke geleentheid om hierdie muziekvideo's te luister. En ek sing natuurlijk ook dan ook op hierdie video's, maar daar is lyrieke en allemaal kan het volgen. Allemaal kan hier eens een naam groot maak daardoor. Die hele idee van hierdie album is niet om net nog een album uit te brengen. Die idee is om een album in die markt vrij te stellen wat andere mensen bemachtig en bekrachtig. Zodat hulle die Here net met zoveel meer oorgawe kan doen. Elke liedje is uniek en die wonderlijke ding omtrent hierdie album is, ek het baie covers gedoen. Ek het regtig baie covers ook gedoen van muziek wat reg oor die wereld gespeel word, maar wat baie van, as ek nou dink aan my pelle, wat nie noodwendig so baie gospel muziek geluister het tot nou toe nie. Songs soos Rooftops, Glorious, It's an Amazing Grace van Bethel Church. Ek het hierdie songs specifiek ook opgesit, want het is so treffend en baie van hierdie ouens het hierdie muziek nog nie gehoor nie. En dan is daar natuurlijk nog 12 oorspronkelijke liedjes. So, die inspiratie kom regtig uit my verhouding met die Here uit. Ek het unieke verhouding met die Here en ek vertrouw hom dat hy vir my die woorde en die wysies gee. En hy doen regtig en dit is net baie speciaal as ek kan sien mense se lewens word aangeraak deur hierdie woorde en deur hierdie muziek. Want op die einde van die dag gaan dit nie oor hoe mooi jy sing nie, dit gaan nie oor jou vermoëns nie, dit gaan oor jou hart. Die Here kyk net nie jou hart, en as jou hart rein is voor hom, dan kan hy jou gebruik. Ongeacht jou vermoëns. Maak nie saak wat jy dink is jou tekortkoming en die Here kan enige iemand gebruik. Hy soek net ons harte, die opregtheid van ons harte.